Oi, Dor. Goeiemôre. Goeiemôre. Birthday girl. Ek wil net vir jou sê baie baie geluk met jou verjaarsdag, Jonay, en ja, ek hoop daarvan om sulke goeders te doen, iets anderster en ek wil vir jou net al die beste van hierdie jaar toewens, al die seën van die Here en mag jy sy vreugde en vrede elke oomblik van die dag geniet en daar waar jy jou permanente aanstelling gekry het, is awesome en ek is so bly vir jou en ja, 22 sê is the year for you. So hierdie jaar is jou jaar, ek glo so. En mag al jou drome waar word en mag jy terugkyk na 'n jaar wat sê wow, dit was die beste jaar ooit gewees en ek hoop jy het 'n awesome dag en mag jy net gebless word met jou male en jou agterseussies daar en ja, laat jy net 'n awesome tyd saam met en jy's awesome. Ek like die vriendskap van ons en so aan en ja, nee, dis great en jy moet die dag verder geniet en ek hoop jy geniet die video's wat ek video of die twee video's wat ek jou hier aangesit het en ja, mag die Here jou seën. Daar's 'n lekker dag. Bye.